Goeiedag en welkom bij Kompas Gemeente online dienst. Het is lekker dat je soms ingeschakeld kan wees. En ek is so opgewonde vir vannagse boodskap. Ek hoop jy sal my opgewonde, want ek glo regtig dis 'n boodskap wat van groot waarde vir my en jou kan wees. So ek wil ek jou asseblief uitdag dat as jy nie weet wat in ons gemeente aangaan of jy is presies seker wat waar gebeur nie, gaan volg ons op ons sosiale media platforme. Ons is so beskikbaar op YouTube en op Facebook en soek op Instagram. So as jy daai apps het, asseblief gaan follow ons. En ek wil jou graag uitdag dat as jy die boodskap iets vir jou beteken en jy weet of jy dink aan 'n persoon in hierdie boodskap wat hierdie boodskap voor bedoel is en hierdie kan regtig groot waar in hulle lewe beteken, gaan deel dit met hulle. Of selfs deel dit net op jou Facebookblad of op jou Instagramblad. Dit sal so kan jy ook deel wees van ons wat die koninkryk versprei en jy kan deel wees van 'n gemeente wat ons God se koninkryk bou. So baie dankie daarvoor en ons is so opgewonde daarvoor. En dan wil ek jou herinner dat ons 'n Telegram groep het vir ons gebruik wat ons gebruik as 'n sentrale kommunikasiepunt waar ons met 'n klomp mense kan gesels. So as jy nog nie Telegram het nie, gaan laai dit af op App Store of op Play Store en so kan ons met jou gesels. So die link na die groep toe is beskikbaar in die beskrywing onder. En dan ook laastens, ons het dit al afgekondig, Kompas online. As jy nog nie deel is daarvan nie, jy's buite die val driehoek, jy wil graag inskakel by gemeenskap van gelowiges, wil ek jou graag vra om deel te raak van ons gemeente. Waar ons in 'n spasie saam met jou kan staan en regtig net as gemeenskap van gelowiges saam God kan aanbid. So, voordat ons beweeg na die boodskap toe, kom ons bid lekker saam en kry ons harte reg vir die boodskap. Hemels Vader, soveel dankie dat ons hierso by mekaar kan uitkom. Vader, dankie dat ons op 'n spasie kan kom waar ons U kan aanbid. Here, maak nie saak hoe dit lyk nie, maak nie saak wat om ons aangaan nie, maar dat ons nou so rustig raak en ons hart op 'n plek kry waar ons kan fokus op U. Here, dankie daarvoor. Dankie dat ons kan weet alles is moontlik met U. Here, ek bid dat U saam met ons sal gaan dat ons nou lekker rustig sal raak en sal fokus op U. Dankie daarvoor. Bid dit in Jesus naam alleen. Amen en amen. Met harte oop ons lof bewys, want U is altyd waardig. Hier in ons lofsang wil U leef, in ons aanbidding bly beweeg. Ons is hier vir U, hoor ons halleluja. Kom en word gehele deel ons, kruid die weer en weer, koning van nieuwe. Kom, neem al in die ons, leef ons groene neer, koning van nieuwe. Sal ons U prys, met harte oop ons lof bewys, want U is altyd waardig. Hier in ons lofsang wil U leef, en ons aanbidding bly beweeg. Ons is hier vir U, hoor ons halleluja. Kom en word verheerlik hier ons, groen die weer en weer, koning van nieuwe. Kom en neem alleen hier ons, leef ons groen en neer, koning van nieuwe. Wees koning van ons harte, koning van ons levens, hier meer en meer. Wees koning van ons harte, hier neem by U. Wees koning van ons levens, hier meer en meer. Kom en word verheerlik hier ons, kroon U weer en weer.
gekom vir sondaars, gekom vir ons. Sy liewe gegee aan die kruis, die prys van liefde betaal vir jou en my. Ons is vry, vry, waarlik vry, dier die bloed gestort vir jou, vir my, wie die sien vry maak, is waarlik vry. Jesus, lewende hoop, die graf verlate, dood het verloor. Sy liefde aan ons bewys, dier groot genade kan ek en jy getuig. Ons is vry, vry, waarlik vry, dier die bloed gestort vir jou, vir my, wie die sien vry maak, is waarlik vry. Ons is vry, vry, waarlik vry, dier die bloed gestort vir jou, vir my, wie die sien vry maak, is waarlik vry. Jesus se bloed het ons bevry, dood is oorwin, die oorlog is verby. Wat sal ons van sy liefde skei? Jesus se bloed het ons bevry, dood is oorwin, die oorlog is verby. So wit so sneeuw was, Vader. En dat deur die liefde, die daad van liefde, Vader, kan ons vry wees, Vader. Here, U maak vir ons een weg in die wildernis, Here Jesus. U maak vir ons stilte in die storm. U is ons weg. U is ons lewe, U is ons krag. Mag U geëer word met ons harte, Vader. En mag ons besef dat U naby aan ons is. En dat U altyd vir ons is. MUZIEK
You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are here, moving in our midst. You are, I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God. That is who you are. You are waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God. That is who you are. You are here, touching every heart. I worship you, I worship you. You are here, healing every heart. I worship you, I worship you. You are here, turning lives around. I worship you, I worship you. You are here, mending every heart. I worship you, I worship you. Here, dankie dat ons kan weet, U is iemand vir ons een weg gee, wanneer daar nie een weg is, Here. Dankie dat U een levende God is, dat U een is wat die hele wereld by mekaar hou, alles in stand hou, maar toch dat U betrokken is in elkeen van ons levens. En Here, U weet in wat sy situasie bevind elke liewe individuele vandag. En Here, dankie dat ons kan weet, U betrokken is by elke persoon se lewe. Maak nie saak hoe groot of hoe klein die uitdagings is waarvoor ons staan nie, hoe groot of hoe klein die oorwinnings is waarvoor ons staan nie. Here, dankie dat U altyd betrokken is, en deel is, en daar is. In Jesus naam bid ons dit saam, en ons allemaal sê saam, amen. Van my kant af weer baie, baie dankie dat jy ingeskakel het vanoggend. Dit is so lekker om weer eens vanoggend so saam tyd te kan spandeer. En ons is tans besig met 'n reeks, wat kan ek glo? Nou die laaste tyd het ons gekyk na 'n paar vrae oor wat ek kan glo. Ons het bietjie gesels oor wat kan ek glo, oor of ek hemel toe gaan of nie, oor wat kan ek glo, oor wanneer ek bid, of wat kan ek glo, oor wat die Bybelse doel is binne my lewe. En vandag gaan ons gesels oor wat kan ek glo
oor of my verhouding met God gezond is. Nou, baie keer, en sit jy self in een situasie, of jy kry jouself by een plek, wat jy ook miskien vraag, maar hoe lyk my verhouding met God? Is my verhouding met God okay? En is ek seker dat ek en die Here okay is met mekaar? Dis iets wat jy constant evalueer in jou leven. Ek dink soos enige ander verhouding in jou leven, evalueer jy baie constant oor hoe gaan het binnen jou verhoudings. Dalk miskien jou verhouding met jou man of jou vrou of jou verhouding met jou kinders. En jy vra die vraag, maar is alles nog okay? Is alles nog fine? En ek dink het is belangrijk om diezelfde vraag te vra, wanneer het kom by ons verhouding met God. En dan om die rechte dinge te glo oor of ons verhouding okay is met die Here. Baie keer dink jy dat alles okay is in jou huwelik, en dan sê jou vrou vir jou, alles is nie okay nie. Alles is nie fine, daar is een gedeelte wat ek mis, of dalk miskien jou man, wat dalk miskien vir jou sê, jy dink alles is fine, en dan hoor jy, maar alles is nie fine. Jy dink alles is fine met jou kinders, net om een dag iets by jou kind te hoor en te besef, maar daar is areas in my leven waarin ek moet aandag gee. Daar is areas in my leven waarin ek moet werk. Nou, ons gaan nou vandag tyd hieroor spandeer, en ek dink een van die grootste probleme van Christenskap is precies dalk hierdie. Dat mense baie keer effens verward is oor waar hulle staan binnen hulle verhouding met God. Nou, ek wil sommer begin hier om 'n teksgedeelte te lees en 'n gedeelte in die Bybel uit te lig oor precies wat met baie van ons gebeur. Waar ons vandag gaan praat is hoe ons baie keer in ons verhouding in 'n rat inkom of binnen gewoonte inval waar ons verhouding verruil vir 'n godsdienst. Waar ek en jy 'n ruiltransaksie deurgaan sonder dat ons dit eers agterkom, dat ons in plaas daarvan dat ons nog in verhouding staan, ons maar net in 'n gewoonte inkom van sekere dinge doen. Nou ons lees saam waar die volk van God, die volk van Israel, uitskree en 'n behoefte het, en hulle maak die behoefte bekend aan 'n profeet met die naam van Samuel. En ons lees het so in Samuel 8 vanaf vers 5 af. Hy sê so, kyk, sê hulle vir hom, u is nou al bejaard, nie seuns, volg nie voorbeeld nie. Stel vir ons 'n koning aan, soos die gebruik is by al die ander nasies. Samuel was baie ontsteld oor die versoek, en het eers die Here gaan raadpleeg. Maak soos hulle sê, antwoord die Here, want dit is nie vir jou wat hulle verwerp nie, maar vir my wat hulle nie meer as hulle koning wil hê nie. Sedert ek hulle uit Egipte verlos het, het hulle my aanhoudend verwerp en ander gode gedien. Nou, maak hulle net so met jou ook. Doen soos hulle vra, maar waarskynlik hulle ernstig oor wat 'n koning met hulle sal doen. So is nie so 'n bietjie die agtergrond van hierdie storie is, so die volk van God word vrygelaat of losgelaat uit ballingskap uit en die Here lei hulle deur 'n proses en deur 'n tyd en dan op 'n sekere stadium ontstaan daar hierdie behoefte by hulle om te sê, maar ons wil graag 'n koning hê. Op daardie stadium het hulle nie 'n koning gehad nie, hulle het nie die groot leier gehad wat voorgeloop het of 'n persoon na wie toe hulle kon gedraai het nie. Eerder het Samuel die profeet opgetree as 'n spreekbuis tussen hulle en God. En die Here het met Samuel gewerk en met hulle gepraat en vroeger het Moses gewerk, met hom gepraat en die boodskap is so oorgebring aan die volk van God. En hier ontstaan 'n behoefte aan hierdie mense. Hulle kyk rondom hulle en hulle sê, maar dis nie meer vir ons genoeg om te weet dat die Here ons koning is nie. Ons wil graag iets of iemand fisies hê. En dan die story gaan is Samuel gaan en hy gaan Saul vir ou met naam van Saul. En Saul sal later iemand word wat Dawid vervolg en die koning voor Dawid en Dawid sal later van tyd sal hy koning word. Maar in die tyd terwyl hulle hierdie nuwe koning kry, dan gebeur dat klomp dinge. Hierdie ou begin baie goed en hy begin baie, baie opreg, maar met ter tyd, dan begin hy sy verhouding te verruil vir 'n godsdiens. Met ter tyd begin die koning, dieselfde soos die volk, te sê, maar ek het iets meers nodig. Ek gaan my deur die emotions en ek gaan my deur al die dinge en ek is okay en ek is fine en ek gee baie meer vir Here as ek in vrede gegee het. Maar eintlik al wat gebeur het, is dat sy hart is so klein bietjie geskuif. Ons lees saam hoe daar 'n sekere ding gebeur. Die Here verwag van hierdie koning, van Saul, wat Samuel gesalf het as koning en waarvoor die volk gevra het, verwag die Here van Saul iets baie, baie spesifieks. Om 'n sekere land in te val en sekere stappe te volg en seker te maak dat al die stappe noukeurig gevolg word. En dan, wat hy doen is, hy begin te dink
dis nie nodig om so in detail gehoorsaam te wees aan God nie. Dis eerder nodig van my om net sekere dinge reg te kan doen. Ek hoef nie al hierdie goed te doen nie, ek moet net sekere dinge reg doen, dan sal ek fine wees. En dan hoe die Here hom konfronteer, en Samuel, die profeet hom konfronteer oor wat hy gedoen het. Ons lees dit saam binne 1 Samuel 15 vanaf vers 22. Hy sê, maar Samuel antwoord, is brandoffers en ander dieroffers net so aanneemlik vir die Here as gehoorsaamheid in sy bevel? Nee, gehoorsaamheid is beter as offerande. Om te luister is beter as die vet van ramme. Weerspannigheid is net so erg as 'n sonde van waarsêry. Eensinnigheid net so erg as die bedrog van afgodery. Omdat jy die woord van die Here verwerp het, het hy jou as koning verwerp. Ek dink wat belangrik is in hierdie gedeelte en waar ons graag wil praat en waar ons graag wil uitkom, is dat ek en jy sal besef dat die Here 'n sekere verwagting het van elk liewe een van ons. En baie keer is hierdie verwagting iets wat ek en jy nie noodwendig ontmoet nie. Iets wat ek en jy noodwendig doen of uitleef nie. Sien, 'n belangrike ding vir my en van jou as 'n volgeling van Jesus Christus of as 'n persoon jouself dalk miskien vandag 'n Christen noem, is om te besef dat ons kan baie maklik onsself binne 'n sekere groef bevind. Ons kan baie maklik begin glo dat ek moet sekere stappe volg en as ek hierdie sekere stappe volg, dan gaan ek okay wees. Ek gaan byvoorbeeld elke aand moet ek bid. Ons het daar gepraat toe ons gesels oor bid. Ek moet net my hart aan die Here gegee, dan daar word ons gesels, so ons gepraat oor hemel toe gaan. Ek moet net my Bybel lees. En jy begin sekere dinge te gehoorsaam of in 'n sekere groef in te val, wat jy sê, as ek al die goeders gedoen het, maak nie saak hoe goed of hoe sleg, maak nie saak hoe betrokke of onbetrokke nie, as ek al die tiks achter die lys sê, dan is ek fine. Dan is ek okay, en dan is ek reg. Maar jy kan al die tiks achter die lys sê, jy kan elkeen van die afmerk en sê, dis reg en reg en reg, maar jou verhouding, wat jy het met God, kan ongesond wees. Jy sien, Jesus het nie gekom om 'n godsdienst tot stand te bring nie. Jesus het nie gekom om 'n nuwe godsdienst te launch en bekend te stel nie. Hy het gekom om 'n verhouding te vestig tussen ons en tussen hom. En vir my, een van die mooiste uitnodigings wat Jesus gee, en waarskynlik een van my gunsteling tekstgedeeltes en al die verskillende vertalings van die Bybel, is 'n tekstgedeelte binne in Matteus 11, en dit is van vers 27 af, en hy sê het so, ek en my vader het geen geheime van mekaar nie. Hier is so mooi. Hy praat hier van 'n baie diep en 'n baie hegte verhouding. Daar's geen geheime tussen hom en die vader nie. Ons ken mekaar deur en deur. Niemand ken ons soos ons mekaar ken nie. En hoor jy die ongelooflike mooi uitnodiging wat Jesus dan gee. Hy sê, wil julle die vader so leer ken? Wil jy die vader leer ken soos Jesus die vader ken? Wil jy die vader leer ken waar daar geen geheime is nie? Wil jy die vader leer ken dat soos niemand anders die vader ken nie? Hy sê, wil jy saam met my dit doen? Hy gaan verder en sê hy, ek kan julle aan hom voorstel. Ek kan jou help om daai verhouding te begin, om daai verhouding te bou. Daarom wil ek julle uitnooi. Voel julle moeg vir hierdie lewe? Knak julle knie onder al die probleme en die verantwoordelikhede wat julle moet dra? Het julle godsdiens leeg geword so dat julle geestelik dors nie meer les nie? Kom dan na my toe. Ja, kom wy jou lewe aan my toe. By my sal jy weer sin vir jou lewe ontdek. Kom luister na wat ek vir jou oor die lewe wil leer. Ek sal jou leer dat geluk is nie om die heeltyd net vir jouself te leef nie. Jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê. Hierdie groot uitnodiging wat Jesus vir ons elkeen gee is, kom na my toe en kom ek stel jou voor in die Vader. En ek wil hê jy moet hom leer ken, ek wil hê jy moet my leer ken. Want jy sien, jy was dalk miskien vasgevang of is dalk miskien vasgevang binne in godsdienst. En daai verantwoordelikhede is so groot, dat laat jou knie onder jou wegsak. Dit druk swaar op jou skouers. Daar's soveel dinge wat jy moet onthou om te doen en nie te doen nie. Daar's soveel reëls wat jy moet onthou. En hy sê, maar kom na my toe, kom ek wys jou hoe om te lewe. Kom ek help jou om weer rus vir jou lewe te kry. Kom ek help jou
om te zien wat het betekent om regtig in een verhouding met God te staan. Sien, baie keer denk ons, ons staan in een verhouding met God. Jij denkt ook misschien, jij staat in een verhouding met God. Maar eindelijk al wat mee bezig is, is dalk een godsdienst. Is dalk een idee of een gedachte wat jij van kleins af gehoor het. Wat voor jou geleerd is om te sê, maar ons is christen mensen. Vooral ons is Afrikaners. Ons is grootgemaak as een christen nasie. Wat de belofte aan God baie jare terug gehou het. En het gesê, ons sal ons kinders groot maak in God se wil en sy wee om ons kinders te leer van God. Maar jy sien, ek dink in die proces het baie van ons vergeet of in die proces van ons sal ons kinders leer van God verleer om ons kinders voor te stel aan God. Misschien was jij nooit voorgesteld aan God, nie. Jy volg God en jy volg Jesus, maar wat jy volg is eindelijk een godsdienst. Dit is eindelijk maar net een ding wat jy doen. Dit is nie regtig een diep verhouding wat jy het met God, nie. Nou Marius, hoe ontstaan godsdienst in my? Hoe ontstaan godsdienst binnen jou? Ek dink een van die eerste maniere hoe godsdienst binnen my en jou ontstaan, is ons raak deel van een kerk, of ons is dalk deel van een denominatie, of ons is dalk misschien deel van een sekere leerstelling, in plaas daarvan om deel te wees van Jesus Christus. Sien, ek dink wanneer kom by Jesus, hy het nie regtig 'n voorkeur oor wat sy denominatie nie. Hy het nie regtig 'n voorkeur oor wat sy manier van kerk hou is, so seer nie. Dis vir my en vir jou baie, baie groter deel oor wat sy manier ons kerk hou as vir Jesus. Kan ek eerlik met jou net gou vir 'n oomblik wees? Sien, as jy dink dat Jesus omgee, of ons Engels of Afrikaans sing, of ons hande klap of nie hande klap nie, of iemand hulle hande oplig of nie hulle hande oplig nie, of ek dalk miskien hiervoor op en af spring en rond hardloop op die verhoog, of dalk miskien stilstaan, of ek 'n das dra of nie 'n das dra nie, 'n sekere tipe klere dra, my haar op 'n sekere manier is, as ek en jy dink dat dit maak regtig vir God meer saak as verhouding, maak jy astronomiese groot fout. As jy dink die feit dat jy deur 'n sekere proses gekom het van kleins af, dat jy op 'n sekere raad of 'n forum of 'n kommissie gedien het, maak enigszins saak, maak jy 'n reuse fout in jou lewe. Sien, baie van ons sal sê, ek is 'n sekere lidmaat, of ek is deel van hierdie kerk of daai kerk, of ek is nie deel van 'n kerk nie, selfs dit kan godsdienst wees. Sien, dis nie waarna Jesus ons uitnooi nie. Jesus nooi ons uit om deel te wees van hom. Om deel te wees van sy liggaam. Om ingeskakeld te wees by hom. Hoor gou wat sê 1 Johannes 5 vanaf vers 11 af. En dit is die inhoud van sy getuienis. God het aan ons die ewige lewe gegee. En die lewe bestaan in 'n hegte verhouding met sy seun. Hy wat deel het aan die seun het nou reeds die ewige lewe. En wie nie deel het aan die seun van God nie, het nie deel aan die ewige lewe nie. Sien, as ons hierdie gedeelte lees, dan sien mens dat die voorwaarde hiervan is 'n verhouding, is nie godsdienst nie. Jy gaan nie eendag in die hemel kom en die Here gaan vir jou vra, so sê vir my wat jou lidnommer by watse kerk is jy nie. Hy gaan nie vir jou vra, hoorie, maar is jy 'n lidmaat van daai denominasie of daai denominasie? Het jy net Afrikaans gesing of het jy net Engels gesing? Het jy net gesang en psalms gesing of het jy die hoofstroomse Engelse aanbidding gesing? Dis nie vraag wat hy vir jou gaan vra nie. Hy gaan vir jou vra, ken jy my? En hy gaan vir jou sê of hy jou ken of nie. Dis die voorwaarde. En ek en jy het seker, het ons nodig om onsself by 'n plek uit te kry waar ons seker kan maak of ons wel met God staan of nie. Want jy sien, godsdienst is leeg. Godsdienst bring geen vervulling nie en godsdienst vat jou
nergens in. En het vat jou in een put in, waar jij gaan schuldig voel, en waar jij jezelf bij een plek gaan krijgen, waar jij denkt jij verdient zekere dingen, omdat jij zekere dingen gedoen hebt. En dit is niet wat Jezus voor ons droom nie. Sien, als jij denkt, als jij deel raak van godsdienst, nu godsdienst begin oorhand mense leven krijgen, als jij begint denk dat er meer kracht in dit wat je doet of weten als in Jezus. Als jij denkt dat er een lijstje wat gemaakt wordt, dat als je zekere goed doet, dan kan je Godse arm draaien in zekere richtings in. Als jij denkt dat als je zekere goed doet, dan verdien jij om in die hemel te komen, of jij verdient dat het goed gaat met jou, of jij verdient dat jouw kinders nooit ziek worden, of jij verdient dat je huwelijk niet in elkaar uitvalt, of jij verdient dat niks slecht voor je pad komt, dan maak je astronomische groot fout. Sien, jij kan dit niet verdienen, hoegenaamd, om een verhouding is met Jezus te staan. Jij kan het niet verdienen om zijn genade te krijgen. Jij kan het niet verdienen om een eeuwigheid samen met God te wees. Maak niet zo op wat ze weten jou nie. Al hou jy allemaal van hulle, jy kan dit niet verdienen. Nie, want ek en jy as mense en ons menswees is ons niet goed genoeg nie. Ons het nie die vermoë om regtig te kan verdienen. Want in ons wese het ons sondige natuur, in ons wese ontbreek ons in heerlijkheid van God en in ons wese is ons niet goed genoeg nie. Maar Jesus kom. En Jesus kom bring herstel, en Jesus kom maak ons vry, en Jesus kom genees ons, en Jesus kom help ons om by God uit te kan kom. Jesus kom en hy stel ons voor aan die Here. Ons lees in Romeine 8 vanaf vers 3 af, die wet van Moses kon ons as gevolg van ons sondige natuur nie verlos nie. Daarom het God sy eie seun met menselijke natuur, soos ons sondige menselijke natuur, na ons toe gestuur, om as een offer vir ons te dien. Daarmee het hy afgereken met sonde in ons menselijke bestaan, zodat ons kan voldoen aan die vereistes van die wet. Ons wat nou nie meer volgens die sondige natuur lewe nie, maar volgens die gees. Sien, ek denk baie keer dink ons dat ons nog self bezig hou met die rechte wette, met die rechte reels. Ek kan nie vir jou sê, hoeveel keer het ek al gesprekke met mense gehad, oor wat is die rechte dag om kerk te hou? Is het nou vrijdag, of is het nou zaterdag, of is het nou zondag, of misschien is daar aan een kalender, en ons eindelijk bedoel om maandag te wees? Ek kan nie vir jou sê, hoeveel keer het ek al gesprekke met mense gehad, oor wat is die rechte tekst? Wat is die rechte Bijbel om te lees? Is het nou die 33 vertaling of die 53 vertaling of die 83 vertaling? Is die boodskap Bijbel vertaling van die Here af of nie? Is die nieuwe lewende vertaling van God af of nie? Wat is die rechte Bijbel om te lees? En is die Bijbel hoegenaamd eers iets wat ons moet lees? Of dat misschien het jy ook jezelf bij een plek uitgekry wat jy al gevraagd, maar wat is die rituele is reg? Ek meen, hoeveel jare strij mense oor grootdoop en kinderinsiening en doop en belijdenis van geloof? Hoeveel jare strij mense al oor nagmaal? Mag die predikant nou die nagmaal vir jou bedien of moet hy het vir jou bedien? Of hoe oud moet jy wees voor die nagmaal kan gebruik? En wat precies moet gebruik word? Is druiwesap oké? Okay? Of moet mense rooiwijn gebruik? En as mense rooiwijn gebruik, moet het een Cab wees of een Merlot of een Shiraz? Wat mense precies ingooi om die rechte symbool daar te kan kry? En die broekies, moet die broekies, mag het Saskou Sam wees? Of moet Bikersman Krispy Kreme cookies wees? Of moet het ongesierde ronde broekies wees? Wat zijn broekjes moet ons gebruiken? En my kerk gebruikt dit en die kerk gebruikt dit en omdat hulle dit verkeerd gebruik, is al geen waarde naar ritueel nie. Wat zijn snert is dit? Waarmee hou ons onszelf bezig? Als het komt bij en wat zijn taal moet ons preek, of wat zijn taal moet ek in sing, of waar hoor God rarig ons, of wie is vir God rarig belangrijk, wat zijn volk is Godse volk, en wat zijn mense is uitgekies, en wat zijn mense is niet uitgekies nie. Al die dingen wat ik zo pas genoem het, is net godsdienst. Al die dingen wat ik zo pas genoem het, is dingen wat mij en jou kan weghou van Jesus af. Al vandag vir jou sê, as jy dink, hoegenaamd op enige manier, dat jouw ritueel, of jouw wet, of jouw bybelvertaling, of jouw kerkie denominatie, als jij denkt dat die manier hoe jullie sing, of die manier hoe jij niet sing nie, als jij denkt
dat enige iets wat jy doen, hoe genaamd jou kan help om te verdien, dat jy Godse genade kan ontvang, het jy nodig om die Nieuwe Testament te gaan lees? Het jy nodig om te sien wat Jesus gedoen het met mense wat gedink het, dat hulle wette en hulle reels en hulle rituele en hulle affiliaties en hulle taal en hulle kultuur hulle kon help of 'n voordeel gee om aansien of verlossing of vergifnis by God te kry? Het jy nodig om te sien wie die mense saam wie Jesus homself omring het en hoe dit gelyk het? En hoe Jesus vir mense eindelijk gewys het, al wat regtig saak maak, is 'n opregte verhouding met hom. En in die verhouding met hom, is daar spasie waar hy van jou gaan verwag om gehoorsaam te wees. Nie gehoorsaam gaan wees in klomp reels wat mense neergesit het nie. Gehoorsaam gaan wees aan dit wat God in sy noue verhouding met jou, persoonlik met jou, nie van toepassing tot al die ander mense nie, maar persoonlik vir jou as individu vra. Die Here kan ook miskien vir jou vra, ek wil graag hê jy moet ophou drink. Die Here kan ook miskien van jou vra, ek wil graag hê jy moet ophou koffie drink. Ek wil graag hê jy moet ophou takeaways eet. Die Here kan ook iets vir jou spesifiek vra, wat nie van toepassing is vir enigiemand anders nie, maar vir jou. Want is 'n persoonlike verhouding. Dis iets wat hy weet nodig is om te skuif in jou lewe. En daai word nie 'n wet of 'n reël vir ander mense nie. Daai is iets wat jy en hy in jou persoonlike verhouding met hom uitsorteer. Nou wat is die versoeking van ons as Christene in 'n tyd soos hierdie? Die versoeking vir ons as Christene is dat ons net Christene sal wees. Dat ons nooit by 'n plek sal uitkom waar ons ware volgelinge van Jesus raak nie. As jy na Jesus se disippels gaan kyk en as ek sê sy disippels en praat ons van daai 12 in die begin en later die 11, maar ons praat ook in 'n wyeer kring, die ander disippels en volgelinge van Jesus, daar was baie gewees. Maar kom ons praat spesifiek gou van daai 11. Elke liewe een van daardie 11, 12 disippels van Jesus het met verskillende goed gesukkel. En Jesus het elke liewe een van hulle op 'n ander manier uitgedaag. Hy het met elkeen 'n persoonlike verhouding gehad en in daai persoonlike verhouding het hy sekere dinge by hulle uitgetrek en uitgelok en sekere dinge gekonfronteer in elkeen van hulle lewens. Net so wil Jesus na jou toe kom, maar jy 'n ware volgeling is van hom en tyd saam met hom spandeer, is daar sekere dinge waarop hy wil fokus in jou lewe wat moet uitgesorteer word. Jou grootste versoeking as 'n volgeling van Jesus of 'n Christen eerder, is om weg te bly van volgelingskap. Om nie Jesus toe te laat om persoonlik met jou te werk nie. Om net te sê, maar as 'n Christen is daar sekere reëls en ek moet net binne die reëls bly en dan is ek okay. Dis nie okay nie. Dis nie okay nie en dis nie reg nie en dis nie wat God van jou droom nie. God droom van jou om persoonlik jou lewe oop te maak met hom. Al die geheime oop te maak en toe te laat hy sy hart vir jou wys en toe te laat waar daar skuwe moet kom binne jou eie reis saam met God. Sien ons as Afrikaners kan baie maklik dink ons verdien dit. Ons verdien dit om hemel toe te gaan. Ons verdien dit dat God na ons kyk en omsien. Ons verdien sekere dinge oor 'n belofte wat ons baie jare terug gemaak het. Maar hier is die ding. Niemand van ons verdien enigiets nie. Niemand nie. Maak nie saak wat jou kleer is, maak nie saak wat jou kultuur is, maak nie saak wat jou agtergrond is nie, maak nie saak wat 'n belofte is of nie 'n belofte is gemaak is nie. Niemand van ons verdien dit om 'n verhouding met God te staan nie. Dis as gevolg van Jesus se genade dat ek en jy nader aan God kan groei en in 'n verhouding met hom staan nie. En die oomblik as ons begin werk aan verdienste, julle, dan is ons besig met 'n godsdienst. En dan is jy nie meer besig met God self nie. As jy besig is met 'n godsdienst, is jy nie besig met Jesus nie. En as jy nie besig met Jesus nie, is jy besig met afgodery. Ons lees binne in Romeine 1 vanaf vers 14 af. Ek het 'n groot verantwoordelikheid teenoor almal. Maak nie saak of hulle van ons eie kultuur of van 'n ander kultuur is, of hoe hulle opgevoed is of onopgevoed hulle is nie. Daarom is ek gretig om ook aan die Romeine die goeie nuus te verkondig. Vir hierdie goeie nuus is ek alles behalwe skaam. Dit is immers God se krag wat hier in die werk is. Dit bring verlossing vir elkeen wat glo,
heel eerstens vir die Jode, maar ook vir die nie-Jode. Hierdie goeie nuus maak bekend dat God ons van ons sondes vrygespreek het. En dit gebeur enkel en alleen deurdat ons glo. Soos die skrif sê, elkeen wat vrygespreek word omdat hy glo, sal lewe. My en jou vryspraak kom nie op grond van ons kultuur of ons agtergrond nie. My en jou verlossing kom nie op grond van dit nie. My en jou vryspraak, my en jou verlossing, my en jou beskerming, my en jou vreugde in ons lewens kom alles as gevolg van 'n verhouding. 'N verhouding wat ek en jy kan hê met Jesus Christus as ons verlosser en saligmaker. Al vir jou vra om eerlik te raak met jouself in hierdie oomblik. En die vraag gaan vra in jou eie lewe, hoe gaan jy versoeking van godsdienst oorwin? Hoeveel keer het al iets gebeur in jou lewe, het al miskien gery en die kar se band het al stikkend gegaan of pap gegaan of gebars en dan dink jy, joh, hierdie is seker omdat ek iets verkeerd gedoen het. Hierdie is seker omdat ek sekere sonde in my lewe het. Die geyser by die huis bars en jy dink, joh, die goed kom gewoonlik mos maar aan drie. Dis seker omdat ek nou weer hier of daar ding verkeerd gedoen het en dan moet seker nog iets kom net omdat ek ongehoorsaam was. Jy kry ook nuus dat jy ook miskien siek is of jy kry ook miskien nuus dat al iets gebeur het, drasties of dramatisch gebeur het in jou lewe. Miskien het jy dalk deur iets gegaan soos 'n miskraam wat enorm groot en dramaties is. En onmiddellik dink jy, dis seker omdat ek iets verkeerd gedoen het. Jy hoor jou kind is siek en jy dink, dis seker omdat ek iets verkeerd gedoen het. Jy verloor jou werk en jy dink, dis seker omdat ek iets verkeerd gedoen het. Ek vir jou vra om vry te kom van daai denke. Is nie Jesus wie ek ken. Die Vader aan wie hy my voorgestel het, is 'n goeie pa, wat uitkyk vir sy kinders. En dis 'n pa wat my en jou wil vrymaak van die denke van godsdienst. Die denke van tit for tat. As ek drie goeders reg doen, dan gaan ek een goeie seën kry. En as ek een ding verkeerd doen, dan gaan drie slegte goed oor my pad kom. Daai is snert, daai is goed wat ek en jy nie moet glo en kan glo nie. En die enigste manier hoe ek en jy daarvan gaan kan vrykom, is deur onsself totaal al toe te laat om by Jesus se voete te kan wees. Al jou uitdaag vandag om hierdie uitnodiging te vat wat Jesus vir ons gee binne Matteus 11. As jy vandag daar sit en jy is vasgevang in godsdienst denkwyse, dat jy klomp reels moet hou en God so tevrede stel, dat kan goed gaan met jou. Dat jy nodig om jou denke te skuif en te besef wat jy nodig het is 'n verhouding, 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus. Jesus se woorde, Matteus 11 vers 26. My Vader het alles aan my toe vertrou. Niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. En niemand ken die Vader behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun die Vader wil bekend maak. Dan Jesus uitnodig en hoor vandag sy uitnodiging. Hy sê, kom na my toe. Julle almal wat moeg is en swaar laste moet dra. Dis moeilik julle om wetgehoorsaam te bly. Maar is maklik om in 'n verhouding te staan. Hy gaan aan en sê hy, en ek sal julle lewens verkoop. Neem my juk op julle skouers, kom leer van my, want ek is sag en nederig van hart en julle sal rus en nuwe moed vir julle lewe kry. Want die juk sal sag op julle skouers rus en my las is lig om te dra. Is nie vraag wat jy moet vra in jou eie lewe. As jy vra, maar wat moet ek glo? Glo Jesus. Glo sy woorde. En glo sy uitnodiging van kom na my toe. Kom na my toe en ek sê jou wys hoe om regtig te lewe. Kom na my toe as jy moeg is en jy voel jy kan net nie. Jy kan net nie hierdie ontmoeting of hierdie verwagting van alles en almal met nie. As jy voel die las van godsdienst is te swaar om te dra en sê vir jou kom na my toe. Ek sê jou lewens verkoop en ek sê jou wys hoe om te rus en ek sê jou wys hoe om regtig te lewe. Terwyl ons die volgende lied na gaan luister, ek vir jou vra, wil jy nie vandag hierdie uitnodiging van Jesus aanvaar nie? En sê, Here, ek is klaar met godsdienst. Ek is klaar hiermee. Help my om regtig in 'n verhouding met U te staan. So kom ons luister saam in die volgende lied. Ek sien jou twyfel.
sien jou vrees. Hoe jy in die donker worstel. Ek sien jou gebroken gees. Het jy geweet dat jy dit alles vir my kan gee? Het jy geweet dat ek al jou sorge weg sal vee? Kom na my toe. Want ek hier is. Kom na my toe. Kom na my toe. Sal alles vir jou dra, as jy my net sal vra, kom na my toe, kom na my toe. As jy moeg en oorlaai is, my juk is sag. My las is lig, kom na my toe. Ek sien jou trane. Ek sien jou siel. Jou siel so dowe strale. Hartig sloot en het jy geweet, my hand is altyd onder jou. Het jy geweet, ek sal jou altyd veilig hou. Kom na my toe. Ek hier is. Kom na my toe. As jy moeg en oorlaai is, ek sal alles vir jou dra, as jy my net sal vra. Kom na my toe. So vra, kom na my toe, kom na my toe. Terwyl jy oor so gesluit, as ek jou vra, kry die prentjie van Jesus se uitnodiging, van sy hand wat uitgesteek is na jou toe. En vir jou vandag sê, los jou godsdienst agter jou. En kom na my toe. Kom ek wys jou, wat is het om hand aan hand saam met my te stap. Kom ek wys jou, lyk 'n verhouding. Kom ek wys jou, wie is my vader. Kom ek stel jou voor in hom. Leer ken hom. Here, ek wil bid so vir elke persoon vandag hierdie uitnodiging vaar. En hulle hande in u hande sit. En sê, Here, ek is klaar met godsdienst. Ek wil in 'n lewende vrou met u stap. Ek wil u ken, soos u my ken. En ek wil u vader ken, soos u hom ken. Ek bid, Here, bring vandag herstel. Heer, ons bid vandag teen die vyand, wat so kom slag en verwoes en steel, deur om mense vas te hou in godsdienst. Om mense vas te hou in 'n sekere denkwyse en 'n sekere manier, Here, help hulle daai kettinge gebreek sal word vandag. Help hulle dat hulle vandag sal sien wat het beteken om regtig in 'n verhouding met u te staan. En ek bid so vir elk liewe persoon,
Ons bid vir vryheid, ons bid vir verlossing van godsdienst. En ons bid vir lewe in 'n verhouding. In Jesus naam bid ons dit saam en ons allemaal sê saam, amen en amen. Ek wil jou uitnooi as jy graag wil groei in die verhouding met Jesus Christus. En jy weet nie meer 100% waar om te begin of wat jou volgende tree moet wees nie. Of jy wil ook miskien soms iemand gesels, asseblief stuur vir ons e-pos na navra@kg.org.za. Dit is ook nou op die skerm, skryf het neer en stuur vir ons e-pos en een van ons predikante gaan contact maak met jou. En maak seker jy kom los van godsdienst en jy kom in een ware lewende verhouding met Jesus Christus. Nou ons gaan nou een spasie skep vir die geef van ons bydraes en ons offergawes en dankie uit my hart uit weer eens. Dankie so vir elke persoon wat gehoorsaam is en dit wil hierop hulle harte druk en met so oop hand leef en dankie vir elkeen van julle se bydra. Ons waardeer het as gemeente geweldig opreg en julle dra ons in 'n tyd soos hierdie, so baie dankie daarvoor. Jy kan jou offerande of jou kollekte of jou maandelikse bydra, jou tiendes, kan jy inbetaal direk in die kerk se bankrekening. Die bankrekeningnommer is nou op die skerm. Of alternatiefelik kan jy somme die SnapScan kode gebruik, die QR kode gebruik en jy kan van jou banking af direkte oorplasing ook so maak deur middel van die SnapScan QR kode. Hierdie kodes en die banktitels gaan weer na af of my diens weer beskikbaar wees op die skerms. En jy kan natuurlik daar dan dit kry indien jy dit nodig het en so ook gaan ons predikante se kontakbesonderhede op die skerm wees as ook hulle e-posadresse en asseblief maak kontak met ons as jy graag met iemand wil gesels of net sommer as jy 'n bietjie leiding nodig het of as jy vandag dalk miskien 'n keuse gemaak het om daai skuif te maak van godsdienst af na verhouding toe. Ons wil graag hy pad saam met jou stap. Al vir jou vra het ons die diens nou gaan afsluit met 'n seëngebed en kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here, baie dankie. Dankie vir wie en wat U is. En dankie dat ons elkeen in 'n lewende verhouding met U kan staan. Dankie dat ons ware volgelinge van U kan wees. En Here, help ons en beskerm ons dat ons nooit maar nooit in ons lewens sal draai na godsdienst toe in plaas van U nie. In Jesus naam bid ons dit saam, ons almal sê saam. Amen. Mooi week vir jou verder. Sien jou volgende week. Pas jouself op.